Nou vat die pottebakker hierdie klont wat nou uitgedroog het en hy slat vir hom stukke. En hy vat hierdie poeier en hy begin dit sif. Dis 'n siftingsproses, laat hierdie goed kan uitkom. Maar ek het nou tot wedergeboorte gekom. Jene, maar ek het gedag het gaan nou maklik raak hierna. Ek het myself dalk laat doop ook as bewys van my stap wat ek geneem het. Nou, jene, nou as ek al by die werk kom en ek sê iets Christeliks en sê almal, o, jy loop alweer met die Bybel onder jou arm rond. Ek het gedag hulle sal bly wees, ek het tot bekering gekom. Nee, nou, wanneer ek kwaad raak, nou sê hulle, o, is dit hoe Christene optree? Jene, Here, ek het my lewe vir U gegee, maar nou, nou gaan hulle vir my daar by die werk. Nou skree daai manager op my, nou wil die familie nou ekstra met my kom karring. Hier's nog van daai ou, bietjie van daai ou klonte wat moet uitkom, daai ou onsuiverhede wat moet uit. En jy moet weet dat die pottebakker is besig om aan jou te werk. Hy gebruik mense in situasies om uit ons uit te sif. Want die pottebakker het al in hierdie ou stukkie klei het hy reeds die beeld van sy seun gesien. Hy wil my en jou na sy beeld vorm. So nou sê ek, Here, vorm my en maak my. Is dit gemaklik? Ja, is nie gemaklik nie. Paulus skryf daarvoor. Hy sê, ek verstaan my eie optrede nie. Hy sê, wat ek wil doen, doen ek nie, maar juist dit wat ek haat, doen ek.